Ons het die vorige keer na voorgangers verwys en veral ook na die titels wat hierdie mense dra. Maar wanneer ons kyk na hoe die Here Jesus hieroor gevoel het, sien ons dat hy na die Joodse leiers verwys. Hierdie mense vir hulle was dit geweldig belangrik om op hulle titels aangespreek te word. En in reaksie hierop sê Jesus in Matteus 23 vers 8 tot 10: "Maar julle moet julle nie rabbi laat noem nie. Net een is julle leermeester." Dit is eintlik maar wat die woord rabbi beteken. Ja, daar is net een leermeester vir ons en julle is almal broers. Moet niemand hier op aarde as vader aanspreek nie, want een is julle Vader, die Vader in die hemel. Julle moet julle nie leiers laat noem nie, want een is julle leier, die Christus. Nou, 'n titel is soms nodig en ek dink ook soms onnodig. Verkieslik behoort niemand op 'n titel aangespreek te word nie, terwyl na iemand in die derde persoon op sy titel verwys kan word. Met ander woorde, ek kan sê, daar is pastoor Sarel. In die derde persoon kan ek na hom verwys met 'n titel. Maar dis eintlik maar net die werk wat hy doen en in wese behoort hy nie aangespreek te word as goeiemôre pastoor Sarel nie. Maar in Romeine 1 vers 5 tot 6 sien ek, deur God, sê Paulus, het ek die genade ontvang om apostel te wees onder al die heidene nasies, om tot eer van sy naam mense tot geloof en so tot gehoorsaamheid te bring. En dan hierdie baie belangrike vers 6. Julle, met ander woorde julle wat nie apostels is nie, julle wat nie bekend is op grond van sekere titels nie. Julle is hierby inbegrepe. Julle vorm eintlik met ander woorde deel van hierdie groep. Ook julle is geroep om aan Jesus Christus te behoort. En daarom kan ek vandag onomwonde verklaar, ons elkeen is 'n voorganger. 'n Voorganger van 'n groep mense in jou gesin, in jou werk en waar jy jouself ook al bevind. Ons is almal voorgangers. Ons gee leiding. Kom ons verstaan wat dit beteken en doen dit met groot waardigheid. Loop mooi.